weet ons wanneer is dit die Heilige Gees wat met ons praat en wanneer is dit skuldgevoelens? Nou, Romeine 8 vers 1 sê vir ons, daar is nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Ons moet onthou, die Heilige Gees bou altyd op. Skuldgevoel is iets wat ons altyd afbreek. So baie keer veroordeel ons onsself, okay? En dit maak ons moedeloos. Okay, maar ons sit onsself in daai situasie. Jesus sê wanneer ons ons sonde bely, dink hy nooit weer daaraan nie. Maar ons self laat toe dat daai skuldgevoelens die heeltyd opkom. Jy sê dalk vir jouself, ek doen net altyd alles verkeerd. Ek is nie goed genoeg nie. Ek het daai en daai gedoen toe ek 'n kind was. Ek het daai en daai in my huwelik gedoen. Ek het daai in my besigheid gedoen. Ja, jy het foute gemaak en tereg sal die Heilige Gees vir ons baie keer wys waar ons dinge verkeerd gesê of gedoen het. Dis hoekom ons die Heilige Gees het. Maar ons moet onderskeiding hê. Die Heilige Gees sal ons oortuig van dinge wat nie reg is nie. Wanneer jy byvoorbeeld iets doen en jy weet, daar's net hierdie stemmetjie in jou wat vir jou sê, hierdie voel nie reg nie. En dit kan 'n besigheidsooreenkoms wees. Jy kan dalk in besigheid met iemand ingaan waar die Here nie wil hê jy moet ingaan nie en jy voel die hele tyd, iets is nie lekker nie. Okay? Jy kan dalk iets gekoop het of iets wil koop en jy die hele tyd daai ding van, iets voel net nie vir my lekker nie. Of jy weet reeds, jy weet, ek het nou hierso iets gedoen wat ek nie moes doen nie. Ek was nou baie lelik hier gewees. En dan miskien beteken dit jy moet na die Here toe gaan en sê, Here, ek is jammer vir dit wat ek gedoen het. En miskien moet jy na 'n ander persoon toe gaan en sê, hoorie, ek is jammer. Ek gaan deur 'n moeilike tyd en ek het my frustrasie op jou uitgehaal. En dit was nie reg nie. Okay, maar daar gaan die Heilige Gees jou oortuig. Hy gaan jou nie laat sleg voel en o, jy's laar as wurmbollie nie. Okay? Hy gaan op 'n manier kom en hy gaan in jou hart jou ongemaklik laat voel. Daai stemmetjie wat vir jou vertel, jy is nie goed genoeg nie. Né? Nee? Dis nie die Heilige Gees nie. Okay? Die Heilige Gees sal saggies kom en ons veroordeel onsself. Nou, daar's 'n verskil. Kom ons kyk. Die Heilige Gees, nê, slaan nie jou hart plat nie. Okay? Hy wys, maar hy lei ook. So, kom ons kyk na verskille. Veroordeling, as jy jouself veroordeel sê, bly weg van God af. Maar die Heilige Gees sê, kom nader aan die Here. Veroordeling sê, jy's verkeerd. Die Heilige Gees sê, hierdie moet reggemaak word. Veroordeling maak jou vas, maar oortuiging help jou vorentoe. Wanneer die Heilige Gees jou hart aanraak en met jou praat, nê? Gaan jy dalk huil, daar gaan trane wees, daar is dalk 'n besef, daar is vrede. Okay, daar sal altyd vrede wees, want hy wys iets om te genees, nie om jou af te skryf en te sê, ek wil niks meer met jou te doen hê nie. Nee, God openbaar vir ons dinge in ons lewens wat nie reg is nie, want hy wil hê ons moet dit reg maak. So onthou asseblief dit wat ek vandag vir jou sê. As dit jou nader trek na gebed, na waarheid en na vrede toe, kan dit die Heilige Gees alleen wees wat in jou werk. Okay? En as dit net swaar is en jou skaam laat voel en ver laat voel, is dit nie God nie. Ons moet daai discernment maak. Hoe laat daardie stem ons voel? Gaan daardie stem ons oortuig van iets wat ons nader aan die Here bring? Of gaan dit iets wees wat ons laat skuldig en skaam voel en ons gaan wegstoot van die Here af? Ek hoop hierdie help vir iemand. Geseënde dag.